Hartlike goeiemôre, dit is Donderdagoggend, nê. Nee, vandag is die 25ste Junie die jaar 2026. My naam is Danie Gerber, man, is my weer 'n eer en 'n voorreg om saam met jou te kan kuier rondom die woord en wat wil die Here vandag vir ons sê. En vandag praat ons so 'n bietjie, is jou lamp aan? Nou mens kan nie in die donker loop nie. As jy gaan probeer maar gaan kyk maar of jy in die donker kan loop, een of ander manier gaan jy val, jy gaan struikel, jy gaan jou toon stamp en dan is daar ook allerlei goggas en goed, jy weet nie wat oor jou voet gaan seil en loop as kruip as jy in die donker loop nie. So dit is belangrik wanneer jy gaan stap dat jy maar 'n lamp het, 'n torch of 'n liggie of iets het wat jou kan help sodat jy in die donker kan sien. En so het ek en jy ook 'n lamp nodig in ons geestelike lewe. En dis hoekom ek wil vra hierdie, is jou lamp aan? Nou in Matteus 6, hy sê so vanaf vers 22, hy sê die lamp van die liggaam is die oog. En as jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. Maar as jou oog verkeerd is, sal jou hele liggaam donker wees. As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie? So ek en jy het nodig om te weet. Hy sê hier verder in vers 24, niemand kan twee here dien nie. Want of hy sal die een haat en die ander een lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander ene verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. So dis belangrik, jou liggie wat hy moet brand. So die vraag is jou lamp aan? En as jou lamp aan is, en ek het so 'n paar punte hierso, as jou lamp aan is, sal ons die vyand uitken. Amen. En as jou lamp aan is, sal ons die vyand teestaan. En as jou lamp aan is, sal ons vrede najaag met mekaar. En as ons lamp aan is, sal ons liefde toon en nie haat nie. En as ons lamp aan is, sal ons die lig wees vir ander. So die vraag is weer eens, is my en jou lampie aan? Kan ander sien wat in ons is, die liefde van Jesus? Want sonder die liefde van Jesus gaan mense uitken en mense gaan jou uitken en sien dat jy is nie kind van die lig nie. Jy is nie wat jy sê jy is nie. Jy gee nie, dat jou ware klere gaan deurkom. Maar wanneer jou lamp aan is, dan gaan al hierdie goedes in plek val. Jy gaan 'n lig wees vir ander. Jy gaan liefde toon teenoor ander. Maak seker jou lampie is aan, want ons kan nie voorgee nie. Daai maskertjie gaan nie werk vir altyd nie. Hy gaan nie werk wanneer jou lamp uitgeken moet word nie. Waar is jou lig? Skyn jou lig vir die mense daar buitekant. So kom ons vra die Here of hy ons kan help. So wanneer ons oog nie reg is nie, want hy sê hierso, die lamp van die liggaam is die oog. En as jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. En hoeveel van ons se oog is nie reg nie? Kom ons bid en ons vra die Here om ons te lei, ons te help, sodat ons ou lampie sal brand. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie, baie dankie vir die woord. Dankie, Here, dat ons net na U toe kan kom en vra, Here, kom help ons, Here, sodat ons lamp sal aan wees. Here, sodat ons nie 'n struikeling sal wees vir 'n ander nie, sodat ander nie sal val in die donker omdat ons ou liggie nie aan is nie. Ons vra, Here, dat U vir ons wysheid sal gee, insig, kennis, hoe om U werk te kan verrig op hierdie aarde, sodat ons 'n lamp vir 'n ander kan wees. En ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit op hierdie Donderdag, gaan wees 'n lig vir iemand daar buite. 'n Geseënde dag. God bless.